Jou boksie lyk so. Dan kyk jy na die snore. As hierdie kant dan nou klein is en daai een is groot, dan gaan jy nog steeds na daai kant sê dis skeef na regs. Is dit moontlik? Okay, so met ander woorde, kom ons maak ons van langer vir jou voorbeeld. Skeef na regs. So jy kyk eers na die boks. As die boksie groter is aan die een kant as aan die ander kant, is dit klaar. Is jy klaar besluit as hy skeef na links of regs? Maar as hy mooi simmetries in die boksie sit, dan kyk jy na die snorbaarde. En as dit dan nou heeltemal symmetries is, die boksie en die twee snorretjies, dan sê jy, wat van die skeefheid? Hy is nie skeef nie, hy is mooi symmetries. Waaroor gaan dit? Symmetries vir spruit. En daar is eksamen vraag altyd. So antwoord my vraag. Jy praat hy skeef na regs. Hy skeef na regs of as jy wil? Positief skeef. Moet jy al toe nou woorde gee? Want anders gaan ek dalk op 'n stadium in 'n som sê hierdie ding is positief skeef en jy ken hom nou net as skeef na regs. Jy moet weer dieselfde ding. Alraai. So jy mag kies om te sê hierdie ding is skeef na regs of positief. Positief skeef. En as jy al twee wil skryf, is fyn. Of positief skeef. Waaroor gaan die skeefheid? Want dan sê dit nogal bespreek die skeefheid van die data. Dan moet jy weer gaan skeef na links of skeef na regs wees. Kan dit dalk simmetries wees? Dan sê jy dis simmetries. Het jy hom? Goed. Goed, op bladsy 9 praat hulle dan van die. Lees maar daar wat staan daar. Interkwartiel omvang. Interkwartiel. Tussen twee kwartiele. So wat moet jy net weet? Dis die afstand tussen Q1 en Q3. Q1 en Q3, heeltemal reg, so die grootste steen trek of die kleinste steen. So ek wil net weet hoe wyd is die middelste 50%? Maak dit nou sin as ek so praat daarvan. Hoe wyd lê die middelste 50%? Want dit sê ook iets vir jou, want dis gewoonlik daar waar die gemiddeld ook lê. Is ons in die middelste gedeelte van die hele streep. Vang jy? So hy sê ook vir jou ietsie van hoe wyd is hierdie data versprei of hoe minder wyd is hulle versprei. En dis dit. En dan op bladsy 9 gaan hulle aan en hulle sê vir jou gee vir my 5 getal opsommings. Teken dit op 'n houer en punt. Mense, ek gaan dit met jou doen nie. Ons sal dit eerder doen wanneer ek die eksamen of vraestelle vir jou leer werk. Dan hoor wat sy sê. Praat hulle van uitskieters. Nou ek gaan vir jou wys wat hulle daar geskryf het want dit is goed om dit te onthou en die A kandidate gaan dit teen net sommer self net onthou. Maar as ek byvoorbeeld nou is afgegee, as ek byvoorbeeld vir jou die inligting gegee het en die hele klas het onder 70 gekry vir hulle eksamen, 70s en 60s en 50s en 40s, almal net so bymekaar, maar Aldo het 99% gekry. Dan sê hy skiet dit. Hoekom? Jy kan dit soms op 'n myl af sien. Almal sal is redelik bymekaar hier tussen 30 en 70. Maar hier kom Brightspark 99%. Dis 'n uitskieter. Ek like daai uitskieter, maar dis 'n uitskieter wat my data verwring. Ek like dit want my gemiddeld gaan bietjie beter lyk met daai enetjie saam, maar eintlik as ek mooi na data gaan kyk, moet ek hom eintlik buite rekening laat. Want hy trek die data skeef. Ek like dit want my gemiddeld gaan beter lyk. Maar eintlik moet hy nie in wees nie. En net so, as die hele Jolly klas bo 50 het, maar Aldo kry 20%. Dan wil ek hom ook nie in my goed hê nie. Want nou gaan hy daai hele gemiddeld aftrek. So wat is 'n uitskieter? Ietsie wat nie volgens die patroon gewerk het nie. Alraai? Dit kan of baie hoog wees en of kan baie laag wees. Maar as ek met ander woorde vir jou so klomp data gee, soms so 'n stelletjie van 20, gaan jy vir my dadelik kan sê wat sy uitskiet en nie vir eers my sê hoekom nie in meeste van die gevalle. Die meer wetenskaplike manier om na 'n uitskieter te gaan kyk, is jy vat en dis nou daar bo aan bladsy 10. Ek gaan dit net een keer vir jou sê, party van julle gaan dit onthou en party gaan nie. Vir 'n uitskieter, vat jy die interkwartiel omvang. Kom maar kyk na die voorbeeld daar. Hulle sê daar bo aan bladsy. Uitskieters is waarde wat heeltemal weg staan van die res.
jy sal dit kom kan sien. As hulle vra vir 'n uitskieter, dan behoort al een te wees. OK, en as hulle nie eens wil sê daar is nie een nie. Hulle sê 'n uitskieter is 'n waarde wat meer as 1.5 keer die interkwartiel omvang van die naaste kwartiel, dit klink verskriklik. Is al wat jy moet gaan kyk is sê nou maar jy weet dat die interkwartiel omvang, kom ons vat maar 'n voorbeeld. As Q1 gelyk is aan 46 en Q3 is 60. Dan is die interkwartiel omvang wat? 60. So vir 'n uitskieter, kyk jy na die interkwartiel omvang. So die interkwartiel omvang is 14. Al wat jy dan doen vir 'n uitskieter, dis nie die uitskieter nie, maar vir die uitskieter wil jy kyk. Daai omvang van 14, vat jy en jy maal dit met 1.5, of jy dit nou soos hy, ek kyk dit self as hulle skryf. Ook ek nou sê 1.5 keer 14 of 14 maal 1.5 keer maak ons nou nie saak nie. Dan gee dit vir my 'n spasie, 'n lengte, 'n grootte. Hoeveel is dit is dan? Gee vir jou 21. Dan wat jy doen is jy vat die onderste kwartiel. So jy gaan nou kyk na 'n interval waar binne jou data dan eintlik moet lê. En enige iets wat buitekant dit lê, is 'n uitskieter. Luister mooi wat ek begin het mee. Jy behoort gewoonlik net gevra te word, is hier 'n uitskieter? Dan sê jy ja, want jy kan hom sommer sien of nee, want daar is nie een nie. As jy dit tegnies wil doen, een keer gaan ek dit vir jou net wys, net sodat jy 'n bietjie ekstra inligting het. Dan kyk jy na die lengte van die interkwartiel omvang en jy maal dit met 1.5 keer. Sien jy dat hy net so bietjie groter is? So hulle sit dan 'n bietjie van die onderste goeders in. En alles wat in daai spread is, nou dis wat ek nou hierso wil gaan kyk. Daai interval gaan dan wees. Die onderste wat 46 was, trek nog af 21. So jy vat hierdie 46 en jy trek af hierdie 21. En jy vat die boonste 60 en jy trek plus 21. So jy werk uit hoe lank dit moet wees en dan vat jy die onderste kwartiel en trek nog af. Boonste kwartiel en trek nog by. Begin dit vir jou prentjie maak in jou kop. En daai is dan nou jou interval wat is. So tussen 21 en 81. Okay, stem saam met jou aftrek en 81. So enige iets, want ek het nie nou data hier nie. As daar 'n data studie bo was en daar was 'n 97, was hy 'n uitskieter. Enigiets onder 25 en enigiets bo kan 81. Jy moes nou fisies data gehad het waarvoor jy kon sien wat se kwartiele, waarvoor jy dan kon besluit het daar's 'n uitskieter of daar's nie. En gewoonlik normale wiskunde, normale statistieke het nie uitskieters nie. Maar eintlik is dit heeltemal nonsens want daar's altyd 'n klas waar daar 'n Sunny is wat of vrek sleg of vrek goed doen en dan sal hulle uitskieter wees. Juffrou, wat as jy op die grafiek sê so nou maar dat jy op jou grafiek 'n rooi kolletjie is en daar's 'n kolletjie so daar hier bo is hy 'n uitskieter. Jy gaan hom ook kan sien. Byvoorbeeld jy doen daai som en jy sien hy is nie hy is nie bo daai. Hy sou wees. Jy gaan volgende jaar nog weer 'n spreidingsdiagram kyk en dan gaan jy sien alles hier by mekaar, maar daar is dit ene way af. Volgende jaar gaan jy dit ook sien, dis die uitskieter. As jy die berekeninge sou doen, sal hy buitekant die interval val baie mag wees. En as hy oor die algemeen, hy sal wees. Dis hoe dit goed werk. OK. Want as goed so by mekaar lê, dan maak hulle gemiddeld op, so dan sal iets wat daar duur ver weg lê, nie binne daai spread lê nie. Vir jou onthaalde eenmalig het ek dit nou vir jou gewys dat jy kan onthou. Jy kyk na die interkwartiel omvang en jy maal dit met 1.5. So 1 en 'n bietjie. Dis nie alles nie. Jy verdubbel dit nie. 1.5 en enigiets wat aan buitekant dit lê, is dan jou uitskieters. Jy kan dit onthou. Ek gaan dit nooit vir jou per se vra nie. Is jy met my? Maar dis ietsie wat jy in jou agterkop gaan onthou. Goed. So, op bladsy nommer 11 voordat ons gaan kom by die eintlike werk wat in graad 11 moet wil doen, is hierdie ding van simmetries of skeef. Ons het klaar bespreek dat hierdie gaan wees skeef na links en skeef na regs en dis wat gevra gaan word. Sou dit simmetries wees dan sê jy die data is simmetries vir spreid.
hierdie is nou die normaal kurwes, hulle vra dit, ek wil nie sê nooit nie, maar 1% van die tyd, dat jy net gaan onthou, daar is weer normaal verspreid, en wat hulle daar probeer sê, is die gemiddeld in die mediaan sit is op dieselfde plek, dan is hy baie mooi verspreid. Terwyl hierdie enetjie is weer waar die gemiddeld bietjie kleiner is, so die gemiddeld weer aan die linkerkant, so dis hoekom is dit skeef na links, en daar weer aan die rechterkant, so dis hoekom is dit skeef na rechts. Moet ek die video afsit, juffrou?